Nommer volgende, nommer 3, wat doen ek? So ek word stil voor die Here. Ek doen 'n eerlike terwyl ek by die Here is, 'n eerlike self-evaluasie. Ek stel myself op die proef en ek vra die Here om die Heilige Gees te wys die goed wat in my hart weggesteek is. Wat doen ek nog? En is ek moet gaan regmaak. Ek moet gaan regmaak en ek moet gaan vrede maak. Kolossense 3 vers 15 sê, die vrede wat Christus gee, moet in julle lewens die deurslag gee. Nou, daar's baie in die Nuwe Testament te sê oor vrede. Die Here Paulus sê ook dat julle moet in vrede leef met alle mense solank dit van julle afhang. En ons geseend is die vredemakers. En vredemakers is nie 'n kunsmatige skietstilstand. Dis nie vrede nie. Vrede is nie wanneer ek sê, wel, ons beklei nie, maar ons praat ook nie. Dis nie wat die Here wil hê nie. Vrede is wanneer ek regtig na jou kan kyk en daar's niks in my hart nie en ek weet daar's niks tussen ons nie. En dis wat die Here wil hê. En ek dink dis een van die goed waarmee ons werklik sukkel partykeer, dat vrede is iets wat ons nie wil hê eintlik nie. En Paulus sê ons moet seker maak dat Christus se vrede, nie 'n aardse vrede of 'n plastiek vrede nie, maar die regte egte vrede wat Christus gee, moet in my lewe in elke aspek moet dit die deurslag gee. So kom ek vra gou, ons gee een tree terug. Wat as? Dink nou aan jou eie lewe. Dink aan jou eie lewe vir 'n oomblik. Wat as dat iets gebeur in jou lewe wat dit onherroeplik verander? En wat as dit jou fout was? Wat as dit my fout was? Wat as dit jou fout was? Wat as dit nie jou fout was nie, maar dit was iemand anders se fout? Wat as jou lewe onherroeplik verander en dit was maar net as gevolg van hoe dit uitgewerk het, hierdie wêreld te stik en jy is te nagekom? Of wat as jou lewe onherroeplik verander omdat die Here besig is om jou te herposisioneer? Hy's besig om jou lewe te skaaf, hy's besig om in jou lewe te werk. Sal jy nog steeds die Here vertrou? Sal jy nog steeds jou vertroue in die Here? Sal jy nog steeds volhard in die geloof, as dit wat jy gehoop het, as dit wat jy gedroom het, as dit wat jy beplan het, nie uitwerk nie, sal jy nog steeds volhard in die geloof? Sal jy nog steeds kan sê, goed Here, dis nie wat ek wou gehad het nie, maar U wil is belangriker as my wil? Sal jy nog steeds die Here se vrede kan beleef in jou lewe, om te sê, Here, ek wil U wil volg. U wil bring vir my die meeste vreugde. En dis die vraag wat ek eerlik vir myself moet vra. En as my antwoord op hierdie vraag nee is, ek sal dit nie kan doen nie, dan moet ek oorbegin met die Here en sê, Here, ek het my wil bo U wil begin stel in my lewe. En ek wil nie eintlik U wil doen nie. Ek was skaam om dit te erken, maar ek bely my sonde, Here. Hier is nie reg voor U nie. So, hier's die ding. Die Here wil nie ek en jy moet 'n goeie weer Christen wees nie. Julle weet wat 'n goeie weer vriend, né? Solank dit goed gaan met jou is julle pelle. Maar as jy begin swaar trek, dan is ons vriendskap nou 'n bietjie ons rus dit 'n bietjie. Ek wag tot jy jou goed uitgesorteer het, dan sal ek terugkom. En baie keer maak dit so met die Here. Weet ons wil 'n goeie verhouding met die Here hê wanneer dit goed gaan, maar wanneer dit nie so goed gaan nie, dan wil ek net 'n bietjie afstand hê met die Here. En ek moet naby die Here leef of dit goed gaan of sleg gaan in my lewe. Amen. Ok, so ek moet ingeprop wees in die krag van die Here, want dis my enigste kans wat ek het. Dis waar ek moet by die Here leef. Dis waar my krag is. Ek kan nie sonder die Here doen nie. Kolossense 3 vers 15, die vrede van Christus moet in julle lewens die deurslag gee. Ok, ek en jy moet vrede maak met die Here. En dalk sit jy vanoggend hier en jy leef nie in vrede met die Here. Jy leef met onvrede, jy worstel met die Here. En iewers moet ek en jy daai plek kom om te sê, Here, ek wil oorgee aan U. Ek wil oorgee aan U. En ek weet nie waar sit jy volgens nie. Dalk het jy nog nooit 'n oorgawe gemaak aan die Here Jesus nie. Dalk het jy nog nooit die Here Jesus aangegryp nie. Dis dit my werk om jou volgende uit te daag om te sê, ouens, as ek nie die Here Jesus aangeneem het nie, is ek verlore in my sonde. En dan is ek op pad hel toe. En dis die eerste stap wat ek moet neem. En ek wil nie volgens hier staan en aanvaar jy is 'n kind van die Here nie. Dalk sit jy hier vanoggend en jy is regtig verlore soos Jesus. Dan moet ek vir jou sê, die eerste plek wat jy moet doen is om vrede met God te maak en die Here Jesus aan te gryp en op jou knie te val en jou sonde te bely. Dalk moet jy vrede maak met die mense om jou volgens, want jy gaan nie verder kan gaan op hierdie pad tot jy nie seker is, jy's in vrede met die mense om jou en jy het nie wroeging in jou hart, wat jy eintlik van jou hart 'n moordkuil maak en sê, wel, ek skwaad, maar ek sal net niks wys nie. Is dit die Here se wil vir jou nie? En jy moet vrede maak met jou omstandighede. Ek sien baie mense wat sukkel met hulle omstandighede. Hulle is bitter oor goed wat gebeur het. En hulle kan nie vorentoe gaan met die Here nie, omdat hulle vaszit in iets wat in die verlede gebeur het.